Maar ik denk vanochtend, hoe belangrijk is jij voor God? Hoe belangrijk is jij voor God? Als ik voor jou vanochtend vraag, hoe belangrijk is jij voor God? Baie. En ik ga voor jou een paar versen sê, hoe belangrijk is jij voor God? Want God geeft voor ons een paar goed in zijn woord, een hele klomp goed. Ek het maar 8 versies uitgehaal, want anders gaan ons die hele dag hier sit. Om te sê, God sê, you are blessed. God sê dit, you are anointed. You are healed. You are loved. Godse woord sê dit. Dis hoe belangrijk jy vir God is. Jy is. Omdat Jesus het gekom en het gesê, ek is die goeie herder. Ek is die hek waar jy moet gaan. Hy het een paar goed gesê wie God sê hy is. En Jesus kom vanochtend, hy sê, en jy is die geseende van God. Amen. Jy is, sê vir jou langs jou, ek is die geseende van God. Kom aan mense, ons moet vanochtend verstaan wat sê God vir ons. Jy is die geseende van God. I am the anointed of God. I am blessed this morning. Ek is vanochtend die mond van God. Ek is vanochtend die voeten van God. Ek is vanochtend die handen van God. So vanochtend, wat sê God sê? Hy sê, ek wil jou gebruik om my werk te doen. I am the anointed one. I am the anointed one. Sê vir jou langs jou, I am the anointed one. You want to feel anointing? Touch me. Sê vir hom, you want to feel the anointing of God? Just touch me. Kom aan. Kom ons werk saam vanochtend. Ons wil healing kry vanochtend. Ons wil verlossing kry vanochtend. Ons wil God ervaar vanochtend. Maar ons sit soos jelly babies vanochtend in die seats. En God sê, word wakker vanochtend in jou spirit. En ervaar vanochtend. Weet jy wat sê die duivel? Hy sê, sit maar op die bank. En sê net, amen. Maar God sê, weet jy wat? Kry een revival vanochtend in jou spirit. Want die revival begint in jou spirit, mense. En God kom en hy sê, jy is vanochtend, maar eenmaal die geseende van my. Jy is die geseende van God. Moet laat niemand anders te jou iets vertel nie. Jy is die geseende van God. Want God het jou bij jou naam geroep, mense. God het jou gehandpik. Jou ma was nie so oulik om vir jou die naam Koos te gee nie. God het gesê, noem hom Koos. Amen. Hy sê nog voor die grondlegging van hierdie aarde, God praat, hy sê nog voor hierdie grond gemaakt is, nog voor ek die aarde gemaakt het, het ek jou by jou naam geroep. Nie jou ma het jou die naam Koos gegee nie. God het in die hart gesit en sê noem hom Koos. Ek sal hom nog vra, kom sê Koos. Ek en my naam is nie Koos, is Jacobus. So dis daarom iets anders. Maar God het jou by jou naam geroep. Jy is belangrijk. Jy is belangrijk. Ek wil jy moet vanochtend verstaan, jy is belangrijk. Jy is nie maar arm en darm nie. Jy is belangrijk vanochtend vir God. Wanneer jy daar ervaren krijg dat jy belangrijk is vir God, en die vertrouwen krijg dat jy belangrijk is vir God, en dat jy weet, jy is die anointed van God, dan kan God komen en hy kan door jou werk. Maar, want hoekom? Want jy stel jouself werkbaar vir God. Jy is die handen van God. Hoe kan jy, as jy nie die anointe van God wees, jou hande op mense gaan leen? Jy kan nie. Jy moet die anointe van God wees. Hy sê, I anointed you, Jesaja 61. Hy sê, I anointed you to go and set the captives free. To heal the broken half heart. Om die kettings te breek van die wat gevangene is. I anointed you. I anointed you. I am the anointed of God. Ek weet nie of jy is nie, maar ek is die anointed van God. Hy sê in Jesaja 61 vers 1, ek gaan hom lees. En hoor wat sê hy. Hy sê, die gees van die Here, is op my. Met ander woorde, die spirit van God is in my. Wie die spirit van God in hom? Steek op jou hand, jou rechterhand. Wys vir die duivel. Die spirit van God is in my.
Die anointing van God is in mij. Je ziet, wanneer die Spirit van God in jou komt, dan komt die anointing van God in jouw leven. Zonder die Spirit van God is je niks. Die Spirit van God maakt voor jou iemand. Hij maakt voor jou anointed van God. Hoor wat hij sê. Omdat het die Heere my gesalf het, wanneer jij die anointed van God krijgt, dan komt God en hij salf jou. Amen. Gesalf het om een blije boodschap te brengen, met andere die woord van God aan die ontmoedig is, met andere die wat niet hoop het nie. Die wat niet die geest van God in hulle het nie. Die wat geen, maar waar gaan ons heen? Wat gaat van ons gebeuren? Ek en jy weet waar gaan ons heen. Ons weet wie is in beheer van ons levens. Amen? Ons kyk nie na teen al die gemors vast van die wereld nie. Ons oor is gevestig op God. Hy kom nie so. Hy sê, hy het my gestuur om te verbind die gebroken van hart en vir die gevangenis een vrylating. Die wat gevangenis is, die wat in die strik van satting is, een vrylating te brengen. Wat is een vrylating is dit? Die woord van God. Je ziet, die woord van God maakt vrij. Amen. Geen ander woord kan vrij maken. Jij kan niet vrij maken, nie. Ik kan niet vrij maken. Nie. God kan vrij maken. God's woord. Amen. So dit is niet jij wat goed is. Als je hand op iemand leen, wordt gezond niet. Dit is God. Amen. Jij was niet de bereikbare wezel. Halleluja. In uitroep en vir die geboeides opening van die gevangenis te maak. Die wat geboeid is, wat vastgeketting is, soos wanneer jy in die tronk gesit word, wanneer jou vast boei, dan kan jou handen nie loskom. Die Heere sê, weet jy wat, ek het jou geroep om die sekels te breek, die kettings te breek, van hulle wat vast is, wat nie kan beweeg nie. So jy is belangrijk vir God. God sê, ek het jou geroep. God gee dit vir jou, hy sê, ek het jou geroep. Dis joune. Gaan doen wat ik vir jou sê om te doen. Amen. Dis goed wat God vir jou gee, mense. Dis goed wat God jou mee ekoop mee, wanneer jy jou hart vir die Here gee. Hy sê, I equip you. Jy is geëkoop. Wie is vanochtend ziek? Niemand ziek nie, prijs die Here. Sien nie dit werk. Die woord van die Here werk. Is niemand ziek nie. Amen. Want as jy siek is, wil ek jy met jou sommer jou eie hand op jou maag lê of jou kop of waar ook al jy siek is, en sê, lichaam, be healed in the name of Jesus, want jy sien die power van God is in jou. Die anointing power, the healing power is in jou. Want wanneer jy die naam van die Heer, en ek wil even vanochtend hierdie boodskap mooi hoor, wanneer jy die naam van die Heer uitroep, is daar kracht. Godse woord is niet krachteloos nie. Dit is niet een stukje boekje nie. Dit is die woord van God, dit is die anointing van God, dit is die power van die Holy Spirit wat in jou is. Het maakt niet saak of het Benin of Joyce Meyer of wie ook al is nie. The Holy Spirit is in jou, in jou, in jou, in jou en in mij. Amen. Wat in haar en hom is, is in mij en jou. Die selfde Holy Spirit. Die selfde Holy Spirit, die selfde power is in mij en jou. En ik wil eens wat vanochtend verstaan. En is goed dat iemand voor jou bid. Het is goed dat jij zegt, laat kom bid samen. Want die Heere sê, wat twee of meer in mijn naam bid en saam stem, so sal dit wees. Het is goed. Maar weet je wat? Baie keer as jy alleen is en sê, Heer, ek voel nie vandag lekker nie. Jy leg jou hand daar ook al waar jy nie lekker is nie. En kom die Heilige Geest. Hy sê, maar ek is saam met jou. Hy sê, ek is met jou, ek is by jou, ek en jy is ons meer as twee, en ons stem saam, amen, you are healed in the name of Jesus, halleluja, ons dien awesome God. 1 Petrus 2, vers 3, hoor hier, hoor hier, wat hy sê, ek weet nie, as pastoor Susan het, kijk in die Engels, als het mooi is, laat ze hem lees nie. Hy sê, maar jylle is die uitverkorende geslag. Jylle is die uitverkorende geslag. Ek en jy is gebore op die rechte tyd, mense.
Hier die tijd waar die wereld leeg en woes is, ek en jy is gebore vir die rechte tijd. Hoekom? Om die werken van die Heilige Geest in toon te stel vir die mense wat verloren is, wat geen hoop het nie. Jylle, hy sê, maar jylle, sê maar Koos, daar waar hy sê jylle, sit jou naam. Hy sê, maar Koos is die uitverkorende geslag. Amen? I've got power. Sê vir langs, I've got power this morning. Ek het nie, wat is die batteries nie? Wat is die batteries? Dier of sel nie? I've got the Holy Spirit battery in me. Hy hou nie op power gee nie. Hy gee net power, en hy gee net power, en hy gee net power. En hoe meer jy nader beweeg, hoe meer power kry jy. En hoe meer power kry jy. Amen? Hoe meer jy oopmaak, hoe meer power gee jy. Jy kan dit later nie meer contain nie. Hulle sing 'n liedjie, I can't contain it anymore. Want dan wil jy net begin beweeg. Jy wil net begin dans. Jou voete weet nie meer wat te kant toe nie. Jy sien, dis wanneer ek en jy begint oopmaak vir die Heer om te kom sê, Heer, kom werk in my. Kom werk deur my. Wanneer ons sê, vir die Heilige Geest toestemming gee, en sê, Heilige Geest, kom, sodat jou wil deur my kan werk. Want jy sien, die Geest van God is die Geest, en hy het 'n liggaam nodig, en dis jy. En dis hoekom hy in jou kom bly, sodat jy op jou hande kan lê, op hulle, of op jouself, en geneesing kan plaasvind. Amen. Hy sê, maar julle is die uitverkore geslag, 'n koninklike priesterskap. Jy sien, jy is nie net 'n normale oukie nie, jy is 'n koninklike priesterskap. Amen. Ek hoor niks amen nie, ek hoor geen opgewondenheid nie, ek is 'n koninklike priesterskap. Met ander woorde, ek behoort aan die koning van die konings. Ek is die uitverkorene. Ek is nie maar hierdie gewone oukie nie, hoor. Ek is royal blood. Amen. Amen. I am royal blood. So as hulle vir jou reg niks so maak. Die koning Elisabeth maak ons so. Sê ons nie, ons sê, "Hi brother. God bless you." Amen. Dis wat ons royal blood mense doen. "Hey brother, come here. Come eat with me. Come drink with me." Amen, dis wat Jesus gedoen het, wie hy gevaat altyd. Ek denk baie keer die disciples, ek het sien baie humor in Godse woord, mense, ek sien baie humor, dan sien ek, as ek een stuk lees, dan sien ek, hoe loop Jesus, en die kom die disciples, en hy stop by hierdie Samaritaanse vrou, en hy begin met haar praat, en goed, en hulle kyk vir mekaar, wat doen hy nou? Sy is mos nie 'n Jood nie, en hy sê, kom sit bykie by my, laat jy bykie van, weet jy wat dis vir Jesus is? Hoekom wil ek en jy verander wees? Hoekom wil ons altyd net die mooie mense met die mooie karre en die baie geld gaan besoek of hierdie dinge? Jy sien, die royal ding vir my is daar waar die mense het om nodig het. Dis waar jy een royal priesterskap het. Wanneer jy jouself verneder en gaan sit saam met iemand om 'n hoek of 'n tafel en brood breek en om vertel van Jesus. Amen, halleluja, een heilige volk, oeps, een volk as eiendom verkry, ek is die eiendom van God, amen, hierdie vers is soveel powerful, ek kan heel dag preek oor hom, maar ek kan nie heel dag bly nou, as nog 8 verse wat ek wil lees, is hy in Engels mooi? But you are a chosen race, a royal priesthood, a dedicated nation, God's own purchased special people, that you may set forth the wonderful deeds and display the virtues and perfections of him who called you out of the darkness into his marvelous light. Amen. Hallelujah. Praise die naam van ons Jesus. Romeine 5 vers 8. Hy sê, maar God bewys sy liefde tot ons, daarin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. God gee liefde. Sien, God is so awesome,
En lees hierdie vers mooi. Hy sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog wat was? Sondaars was. Jy sien, God het gekom vir die sondaars mense. God het gekom vir elkeen wat om nodig het. Toe ons nog sondaars was, God het gekom en het gesê, ek wil vir jou die liefde van God gee. Ek wil vir jou die anointing gee van die Holy Spirit. Toe jy nog sondaar was, God sê, maar God bewys sy liefde tot ons, daarin dat hy Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Jy moet nie volmaak wees nie, ons sal nooit nie, maar jy moet nie eens in die kerk om sit nie, Godse liefde is vanselfsprekend al daar, vir my en jou, nog voor ons om geken het. Hy sê, het sy seën gegee, vir die wêreld. Is dit nie awesome nie? Hierdie God, hierdie powerful God, kom en hy sê, jy verdien dit nie, ek gee dit vir jou. Jy kan nie die liefde van God verdien nie, mense. God gee dit vir jou. Hy sê, ek gee dit vir jou nog voor jy, en ek wil hierdie beklemtoon, God gee hierdie goed. Hierdie verse wat ek vandag lees, God gee dit vir jou. Dis joune en myne. Nog toe ek een sonder was, en ons doen nog steeds sonde, hy sê, het ek gekom, en ek het my liefde vir jou gegee. My enigste seun, het ek vir jou gegee. Dis wie God is. Maar hoe werk ons? En ek wil het elke keer net bykie terugvat. Hoe werk ons? As jy sê, God is in my, hou die Spirit in my, hoe opereit ek? Hoe opereit ek met iemand wat rarig iets nodig het, wat God nodig het? Het ons houding? En ek wil vanochtend rarig praat in ons harte uit. Het ons houding? Of denk ons is beter as die persoon? Of ek het nie nou tyd nie? Of enig ander rede? Kyk ons om op en af, as hy miskien een ou jas aan het, en die jas is nie meer so, is soos een lappies kombers, die liekie wat ek gehoor het, is van een lappies kombers, of Joseph van die lappies kombers, sê, kom sit hier so man, kom sit saam met ons, kom drink saam met ons koffie, kom ek vertel jou van die liefde van die Here. Hoeveel van ons doen het? Jeremia, en hier is, ons ken allemaal hierdie in Jeremia 29 vers 11. Hy sê, luister mooi, jy het hom nog nie so gehoor nie. Want ek weet wat die gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede. Gedagtes van vrede. Het jy rarig peace in jou leven? Het jy rarig vrede in jou leven? Maak nie saak die goed wat in jou leven gebeur of bezig is om te gebeur nie. Het jy vrede van God in jou? Want jy sien, God is die volmaakte vrede in jou en in my. Die ander goed gaan vanzelf regkom, wanneer ek en jy begin doen wat God vir ons sê om te doen. Hy sê, want ek weet wat die gedagte is, ek oor jou koester. Hoekom met God met dit begint? Want ek weet wat die gedagte is, ek oor jou koester. Ek weet wat ek vir jou beplan. Ek weet wat ek vir jou in stok het. Ek weet van die probleme wat jy het. Ek weet van dit wat aan jou leven aangaan. Maar weet jy wat, ek wil hê, jy moet vrede kry in jou hart, sodat hierdie ander goed, wat die storm in jou leven is, kan weggaan en wegverdwyn. Want wanneer jy vrede in jou hart het, dan raak die storm stil. Jy sien, want toe Jesus op die boot was, saam met die disciples in die storm het aangegaan en hulle het wakker en hulle het vrees bevange geraak, en toe Jesus wakker word, het hulle begin vrede in hulle hart kry, want hulle sien Jesus is hier so. En Jesus het gekom en sê, stil is jy storm, en die storm was stil. Sien, jy begin hy vrede in jou hart kry, sodat die storms kan stil word in jou leven, in my leven. Want jy sien, Satan is goed om storms
in my en jou leven te brengen. Hij brengt hier die storms in my en jou leven, zodat ek en jy kan twyfel oor baie goed in ons levens. Amen? Goed waar jy deurgaan. Maar die Heer kom en hy sê, ek weet wat de gedagtes ek oor jou koester, man. Moet nie bang wees nie. Gedagtes van vrede, een hoopvolle toekomst. En nie van onheil nie, om julle hoopvolle toekomst te gee. Wat is een hoopvolle toekomst? Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Sê dit vir jouself. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Jy sien, dis wat God vir my en jou wil hê. Dis nie, jy bedoel, jy gaan een Ferrari kry, en jy gaan een huis van 22 miljoen rand bly nie. God sê, jy gaan niks, nothing missing, nothing lacking, nothing broken het nie. So jy hoef nie te worry oor die dag van morgen nie. Dis wat God hier sê, moet nie worry oor die dag van morgen nie. Want jy sien, jy moet vrede het, en hierdie vrede wat hy praat is goddelike vrede. Want as jy nie vrede van God in jou hart het nie, wat het jy anders in jou hart? Vrees. En wie brengt vrees in jou leven? Satan. Maar God sê, ek geef jou vrees. Hy sê, ek het vir jou vrees bewerkstallig. Vir jou en vir my. Ach, vrede, excuse. Sorry. Vrede vir jou bewerkstallig. Maar die duivel kom en hy wil hierdie vrees die hele tijd in jou leven inzet. Als je pijn niet krijgt, iemand zegt je iets, dan loop je soms naar een dokter toe. Want je voelt nou niet lekker, nie, want je ziet die vrees, het je oorval. Maar die vrede van de Heer geeft je vrede, geest, ziel en lichaam. Amen. Efesiërs 1, vers 7. Sien, hierdie alles het God van ons gegee. Hy sê, in hom het ons die verlossing deur die bloed, die vergifnis van die misdade en die rijkdom van sy genade. Hy sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed. Met ander woorde, ons is skoon gewas, ons is op pad hemel toe. Die verlossing, ons behoort aan hom, ons is skoon gewas. Die kettings is gebreek. Die verlede is weggevee deur die bloed van die lam. Amen. Daar is nie meer 'n houvast wat Satan op my en jou kan hê nie. Hy sê, in hom het ons die verlossing deur die bloed van Jesus. Ek sê daarby, die bloed van Jesus. Die vergifnis van die misdade na die rijkdom van sy genade. Hoeveel genade het God? Gaan lees net hoeveel plekke het God gekom by mense waar hy gestop het, waar die mense, die fariseers gesê het, jy mag het nie doen nie, jy mag het nie doen nie, jy mag het nie doen nie, en Jesus het gestop by hierdie mense, en hy het met hulle gepraat, en hy het saam met hulle gaan eet, hy het saam met hulle aan tafel gaan sit, hy het hulle aangeraak, en al hierdie goed, en dis kom hom veroordeel het, en hom doodgemaak het, as gevolg van hierdie type goed, wat hy gedoen het, en hy doen het nog steeds vir my en jou. Amen. God doen het nog steeds vir my en jou, elke liewe dag. Hy sê so, na die rijkdom van sy genade. Na die rijkdom van Godse genade. Daar is geen limit, geen perke, geen einde aan die rijkdom van God nie. Geen. Niks is onmoontlik vir God nie. Ek wil hê jy moet vir jou langs jou sê, niks is onmoontlik vir God nie. Amen. Niks is onmoontlik vir God nie. Al voel dit partykeer vir jou, dis onmoontlik. God kom vanoggend en hy sê, niks is onmoontlik vir God nie. Amen. Halleluja. Rudy, niks, ach Rudy, niks is onmoontlik vir God nie. Amen. Koos, niks is onmoontlik vir God nie. Ons moet vanoggend vir onsself sê hoor, sodat ons dit kan glo. En wanneer ons in situasie kom, dan kan ons die woord van God terug vir ons praat. En sê, Koos, niks is onmoontlik vir God nie.
Wanneer dit aan jou deur klop, dan kom jy terug na die woord toe en sê, maar die woord van die Here sê, niks is onmoontlik vir God nie. Jy sien, wanneer die woord van die Here spreek, dan kom het in werking en is powerful. In geloof. Dit help nie, jy spreek het, maar jy het nie geloof nie. Psalm 146 vers 5. Hy sê, welgesalig is hy wat die God van Jakob. En ek wil hê jy moet, ek maak het altyd persoonlik, wat die God van Koos het as sy help. Wie se hoop is op die Here sy God. Welgesalig is hy wat die God van Koos het as sy help. Jy sien, God is die hulp vir jou en my. God is die hulp wat ek en jy nodig het. God is die antwoord wat ek en jy nodig het. En hierdie vers het ook om lees en ek sê, Here, wat sê jy vir my? So, en Here sê, ons is so geneig, God is, ons moet ons oog hou, gevestig hou op God. So God is ons hulp. Hy is die bron van ons inkomste. Hy is die een wat ons deur die goed vat. So hy is die hulp van my en jou se probleme. Ons wil hardloop na almal toe, behalwe na God toe. Dis hoekom hy sê, welgesalig is hy wat die God van Koos het as sy hulp. En ek wil jy moet nie Jakob sit nie, met jou naam in sit. Dis 'n persoonlike God hierdie. Wanneer jy verhouding met hierdie God het, is dit jou God. Amen. Dis nie net die God van Jakob, Isaac en Abraham nie. Dis die God van jou en my. Dis my pa. Pastor Susan praat van ons Abba Vader. Sy het 'n paar preke gedoen nou al. Hierdie is my pa. Hierdie is my pa. Hy sê, welgesalig is jy Koos. Welgesalig is jy Koos. As jy die hulp, gesalig is jy Koos, het as sy hulp, wie se hoop op die Here sy God is. Welgesalig, met ander woorde, jy sal nie worry as jy hulp op God is nie, as jy op God vertrou nie. Ons vertrou so baie op almal, op iets en almal se goed, en op middel en op dit en op dat, maar ons vertrou so min op God. As die wind bietjie waai, dan is ons seil is om die ander kant toe, en die boot gaan verkeerde kant toe. Welgesalig is jy, wat jou oog gevestig hou op die God. Dis eintlik wat hierdie vers sê. Jou oog gevestig hou op God. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp sal van die Here afkom. Amen. Een Petrus. In Petrus 2 vers 24. Hy sê, wat selfs ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedraai het. God, my pa, jou pa, het sy seun gestuur, wat self ons sondes op sy liggaam op die kruis, houtkruis gedraai het, sodat ons die sonde kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie sy wonde hele genees is. God sê, ek en jy het genesing. Hy het dit bewerkstellig. Nie ons gaan genesing kry nie. Hy sê, jy het genesing deur Jesus Christus. Amen. Ek wil jy moet mooi hoor vanoggend. Hy sê, jy het genesing deur Jesus Christus. Hy sê, wat selfs ons sonde in sy liggaam op die houtkruis gedraai het. Met ander woorde, hy het dit klaar gedoen. Hierdie is, hy het dit
klaar gedoen. Nie, hy gaan dit nog doen nie. Hy het dit klaar gedoen. Sodat ons die sonde kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie sy wonde hele genesing is. Hele genesing is. Soos jy een genesing nodig het, jy slag genees in die naam van Jesus. Al wat jy moet doen is, sê, Heer, ek vat het in Jesus naam. Jy sien, ons het soveel goed wat God vir ons gee, maar ons vat het nie. Ons is te bang om dit te vat, ons is so ongeloofig, maar sê maar nou net, wel, sê maar nou net, dit werk, want dit is die woord van God, dit moet werk. Nie sê maar dit net, dit werk nie. Sê maar nou, dit werk, nie nou net nie, sê maar nou, dit werk. Here, ek is die geseende, ek is die gezonde, ek is genees, ek is nou eenmaal die geseende van God. Maar ons bring hierdie twyfel soveel keer in ons levens, dat ons self begin te twyfel oor die woord van God. Sê maar nou, dit werk nie. Wat gaan die mense van my sê? Wel, het gaan nie werk nie, want jy is nie beheer nie. As jy daai houding het, gaan dit nie werk nie. Maar as jy kom te sê, Here, jy het my gepraat, ek moet vir broer Piet gaan bid, en jy gaan bid vir broer Piet, garanteer ek jy gaan genesing ontvang. Amen? Want dis wat God wil hê. Dis wat God wil hê van jou en my. Ons moet ophou om te dink, maar ek, God sê, ek het alreeds hierdie goed vir jou gedoen. En ek kom terug na waar Jesus gesê het, ek is die hek waar jy deur moet gaan. Hierdie goed het God gesê, ek het dit klaar vir jou gegee, en hy praat hier van my en jou. Hy het dit klaar gedoen vir my en jou. Ons moet dit net vat. Ons moet dit net vat. Wie voel hy is die anointed van God? Die ander gaat starig op. As ek sê, wie is die anointed van God, moet jy sommer opspring. Sê, halleluja, Here, hier is ek. Jy sien, want ons is te skaam om te confess met ons mond, dat ons kinders van die Here is. Dat ons die anointed van die Here is. Die ou langsje wat miskien sit in slaap, en ek sit hier so, en ek sê, wie is die anointed van die Here? En sê, halleluja, dan sien jy hier ou val van die stoel af, en sy wakker. Amen? Dan het hy die anointing van die Here sommer gekry net al. Mense, ons dien een awesome God. Vol liefde. Hy wil net jou aanraak vanoggend. Hy sê, wat kan ek vir jou doen, my kind? Jy sien, dit is Godse hart. Wanneer ek en jy Godse hart klop ken, wanneer ons God ken wie hy is, en ons kan het door sy woord lees, dan lees ons, maar God wil dit net doen. God het net dit gedoen. God wil net jou bless. God wil jou net uit jou omstandighede uithaal. God wil jou net uithaal uit die gat waar jy uit is. Dit is Godse hart. Om my en jou te bless. Met liefde. Met geduld. Met genesing. Met de verwachting in ons hart. Met blijdskap, met dans voor sy aangezig. As ek moet vraag, en ek wil nie met jou hand opsteek nie, as ek nou moet vir jou vraag, en jy moet jou self eerlijk antwoord, wanneer laatst het jy muziek aangesit in die huis, en net bykie gedans? Wanneer laatst het jy dit gedoen? En ek praat hier van, hier kom die manne van die Royal Hotel, ek is allemaal, nie daai dans nie, mense, ek praat van die Heere se muziek. Waar jy net die muziek aansin, en jy ontvang net die salving van die Heere Jesus, en jy sing saam, en jy lig jou hande op, en jy gee eer aan God, wanneer laatst het ons dit gedoen? Wanneer laatst het ons dit gedoen? Sê net hier, I surrender all. Katrein sing een liekie, kom vorm my. Vorm my, Here. Net soos u wil. Hier is ek.
En jy gee oor. En as jy weer kan kry, lê op die grond. En dan huil jy eers 'n bietjie, want die Here maak skoon. En dan staan jy op en begin jy lag. Want die joy van die Here is oor, kom oor jou. Want jy sien die Here maak jy skoon. En hy mag gee vir jou joy. En wanneer die joy jou oorval, dan begin jy dans voor sy aangesig. Het jy dit al ervaar? Het jy dit ervaar in jy leven al? Ek wil jy moet gaan doen bietjie. Skryf jou een paar liedjies en begin net oorgee aan die Here. Jy gaan begin net bietjie, jy weet nie hoe kom huil hy nie. Dit is die Heilige Gees wat in jou is. Begin huil, lach, laat die trane en goed maar loop. Ons gaan nou was. En dan begint jy. En jy gaan voel nou as jy op die grond. Want jy sien die Heilige Gees werk met jou. Dit is awesome. En wanneer hy met jou werk en hy maak skoon en hy vat al die goed uit en al die goed. En dan staan jy op en jy begin praise and worship. En jy begin te dans. Dit is awesome. Dit is awesome. Dit is tyd dat ons rejoice in ons leven. Moet nie wacht vir die rejoice nie. Die rejoice begin by jou. In jou leven. Rejoice begin by jou. In jou huis. Maar, niemand kan rejoice in jou hart laat plaasvind. Behalwe die Heilige Gees met jou toestemming nie. Amen? Hoor mooi wat ek sê. Die Heilige Gees kan nie jou dwing om te rejoice nie. Jy moet oorgee. Vlees moet oorgee aan die Heilige Gees. Om te rejoice. Ons gaan nou nagmaal gebruik. Ek wil hê die wat die nou alleen hier kan kom. Ek wil hê met hierdie nagmaal vat vandag en nog nie dit gebruik nie. Maar ek wil hê ons moet dit vat vandag. En sê Here, weet jy wat? Dankie vir dit wat jy vir ons doen. Dankie vir dit wat jy vir ons beteken. Dankie vir jou liefde wat jy vir ons het. Moet nie van, as jy die nagmaal vat, ek wil nie jy moet vra vir God nie. Ek wil jy moet dankie sê vir dit wat God vir my en jou gedoen het en nog steeds doen. Die ander goed sal vanzelfsprekend kom, mense. Ons te Susan dan gesê, Matteus 6:33, wat hy sê, soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid. En hy gaan jou gee die begeertes van jou hart. Amen. So ek wil jy met vanoggend dit vat. En sê, Here, ek soek eers u. Ek soek eers u. Want ek het julle 8 verse gelees, ek het eindelijk 68 hier, so die dog ek ons gaan tot vanavond 6 uur bly, as ek deur alles gaan. So ek wil nie julle te lang bezig hou nie, en sê, ek kan aangaan. Niks ei mens nie. Ons sal Kentucky order, moet nie worry nie, ons gaan julle nie honger laat lei nie. Maar ek wil hê met bietjie die woord van die Here gaan lees en sê, wat sê die Here vir my? Jy is die anointed. God sê jy is anointed. God sê jy is healed. Jy sien, hierdie ding sê God vir my en jou. Dit is een persoonlijke God. Hy sê dit vir my en jou. Hy sê dit nie vir my om vir jou te sê nie. Hy sê dit uit sy woord stryd vir jou. Vir jou. Vir jou en vir my. Hy sê nie, Koos, gaan sê vir die ou, hy is geheeld nie. Hy sê, hierso, ek het healing gebring vir jou deur my seun. Jy het healing. Jy het verlossing. Jy is maar na eenmaal die gesalfde van God. Jy sien, hy is een persoonlijke God hierdie wat ek en jy dien. Hy is persoonlijk met jou en my. Ons moet nie dier iemand gaan nie, ons werk dier God, dier sy woord. Hy sê, jy is nou maar my gesalfde. Ek het jou uitgekies. Dis wie die God is. En dis wat vir my so opgewonde maak, dat ons een God dien, wat een persoonlijke God is. Jy het nie nodig om eers 100.000 rand die te kom ingooi in een pot en aanvaar word nie. God sê, kom soos jy is. Kom sit hier by my. Kom hê een maaltyd met my. Sê, ek is lief vir jou. Kom soos jy is. Dis die laaste ding
Wat God er worry, man. Je ziet wanneer God jou redt en God jou skoon maak en alle goed, dan word je gehoorzaam aan die woord van God. Dan begint hier die goed in plek val. Dan begint jouw leven in plek val en je doet die wil van God. God sê, ek moet my naaste lief hê. God sê, ek moet dit. Dan is het een leefstijl wat ek en jy begin te lewe. Amen? Halleluja. Partij keer is het moeilijk, partij keer is het... Nee, ek moet dit nie sê nie. Nou gaan ek moeilijkheid kry. Alright, kom ons staan en kom al ons nachtmaal.